Groentespuise uit Polfyntjies vir die Proe deur C. Louis Leipold. Eers op 28 April 1944 in die Huisgenoot uitgegee. Op die ou end kry ons tog alles wat vir ons voeding deeg uit die grond. Die wetenskaplik aangelegde mens sal natuurlik en met reg antwoord: "Neem my nie kwalik nie, meneer Bonadi, maar dis verkeerd. Ons kry alles van die son." Maar dit maak eintlik nie saak nie, want die sonstrale word deur die plante groei opgegaar, of ten minste die lewenskrag wat die son uitstraal, en iedereen wat daarvan eet, verbruik hierdie krag. Die vee vreet gras en gesaaide, en die vleisetende mens eet van die vee en kry dus van die krag. Maar ons kan net so makkelijk direk van die opgespaarde krag gebruik maak as ons pad langs na die groentespuise gaan. Nie dat ek voorstel dat ons al groenteeters of vegetariërs sal word nie. Daar is hoegenaamd geen rede om vleis heeltemal op te gee nie, of skoon ons as volk baie meer vleis gebruik as wat vir ons voeding en gezondheid nodig is. Maar ons kan vleis en groente met mekaar meng en op die manier van al twee die beste kry. Groen ongekookte groente gebruik ons net as slaai en al te min daarvan. Dit is nie 'n uitgemaakte saak of sulke ongekookte groente werklik al sy krag aan ons liggaam afstaan nie. Die menslike liggaam is nie juist ingerig soos die van 'n skaap of 'n marmot om die laaste brokkie voedingswaarde uit 'n slaaiblaar te haal nie. Maar tog kry ons 'n sekere hoeveelheid genoeg vir ons daaglikse behoeftes daaruit om dit die moeite werd te maak om rou groente te eet. Om meer daaruit te kry, behoort ons die groente gaar te maak, maar op 'n so 'n manier dat die voedselwaarde daarvan verhoog en nie verminder word nie. My niggie wat aan die universiteit te kursus in huishoudkunde deurloop het, vertel my dat die gaarmaak van groente dikwels die vitaminwaarde daarvan vernietig. "Moenie huil nie, skat," sê ek vir haar. "Oor die vitaminwaardes bekommer 'n goeie kok hom nie. Hy weet goed genoeg dat hulle bysaak is en dat die hoofsaak is om die groente smaaklik en verteerbaar op te dis. Sy wil my nie glo nie en haal die groot geleerdes aan in die dagblad advertensies wat ons vertel dat ons in koejavels 'n groter skat besit as in ons goudmyne. Daardie soort geleerdheid laat my wanhoop aan die toekoms van ons arme ou volkie. Dus gaan tog nie te kere oor die vitamines as jy met groente te doen het nie. Beskou 'n wortel, 'n raap, 'n ui, 'n kop of blomkool, spinasie, mielies, marankas, patats, snyboontjies, komkommers, watter soort groente daar te kry is, as iets wat deur behoorlike kookkuns verbeter en veredel kan word, en net so goed deur onversigtige behandeling in die kombuis benadeel word. Behou die geur daarvan,
waar moontlik die sappige brosheid wat groen groente laat knap onder die tande, bou vooral die waardevolle minerale. Moet dus nie opkook in koue water nie. Daardoor kry een mens goeie groentesop, maar geen degelike gaargemaakte groente nie. Kook in borrelende, kokende water as dit moet, maar stoom liever in hul eie groentewater, met die deksel dig op die pot. Baie waterige groente, soos bijvoorbeeld kromkommers en brinjals, kook binnen 'n paar minute gaar. Ander wat ewe sappig lyk, maar het nie is nie, soos pompoen en murg van groente, wat veel meer weefsel bevat, neem langer om gaar te kook. En sit toch geen koeksoda by nie. Koeksoda het 'n bepaalde doel in die kookkuns. Dit is om sierigheid te breidel, maar geen sins om kleur, of dit nou groen of geel is, in gekookte groente te bewaar nie. Gebruik dit dus in geval 'n puree van tomaties of 'n tomatiesop nodig is en dan versigtig en met kuns. Maar gooi dit nie sommer so by as boontjies, ertjies, kool en ander groen groente gekook word nie. Daar is een uitsondering, gestoomde porselein, 'n groentesoort wat al te min deur ons gebruik word, ofskoon dit in elke tuin en op elke plaaswerk voorkom, met suring. Daarby hoort 'n grypie koeksoda. Speserye, sout, peper, nou ja, dit is 'n kwessie van smaak. Myns insiens oordryf ons dit met sout. Die meeste groentesoorte het min sout nodig, en veral as hulle 'n fyn geur besit, ook maar min speserye. My ou meesteres in die kookkuns het egter altyd kruie bygevoeg, en daar is baie voor te sê, mits die geur van die kruie nie die van die groente versuit nie, maar dit 'n ietsie sterker maak. Om jong ertjies met kruisementblare te stoof, daarvan hou ek nie baie nie, want die kruisementgeur oorstelp die skugterige, delikate smaak van die ertjies. 'N blaartjie roosmaryn daarenteen aksenteer die ertjiesmaak. 'N gypie suiker doen dit ook. Met 'n groente wat 'n sterk smaak het, soos asperse, is geen kruie of spesery nodig of raadsaam nie, ofskoon ek wel die groente geëet het, as dit met gemmer en neutmuskaat gestoof is. Pure barbaarsheid, soos 'n mens daar ook van my niggie met haar teoretiese opleiding kon verwag het. Dit was haar brousel, en sy het ons so waar tevore op cocktails getrakteer. Van al ons groentesoorte word kool miskien die slegste behandel, en toch is dit een van ons beste groentes, soos dit ook een van die lekkerste is, as dit behoorlik klaargemaak word. Daar is letterlik honderde soorte van hierdie groente, en elke jaar word daar nuwe soorte gekweek, wat in een of ander opsig kan roem op voordele, wat hul voorgangers nie besit het nie. Almal besit 'n eienaardige sappige loof, ryk in mineraalsoute en groentesure, en met 'n aangename smaak.
Die beste manier om dit gaar te maak is die wat ons ou kookresepte beskryf. Stoom die kool nadat dit eers in koue water gewas is. Sommige resepte sê, laat die kool 'n paar uur in die koue water lê, maar dit is nie voordelig vir die smaak nie. Sodra die kool sag is, iets wat gewoonlik 15 tot 20 minute vereis, al na gelang jy met 'n bloedjong kop of met 'n reeds vergryste een te doen het, sit dit soos my oudste resep sê, in 'n vergietes en gooi koue water daaroor. Skud droog en sit in die kastrol, saam met botter, neutmuskaat en peper, en laat stoom. Op die manier behou jy die room van die loof, as dit gewens is. Die groenste kool is boerekool, met sy vervrummelde blare. Sy smaak is echter nie so fyn nie. Spruitkool, 'n geraffineerde koolsoort, vereis versigtige, en 'n mens kan amper sê liefderyke, behandeling. As dit 'n bietjie te veel gekook word, verloor die weefsels hul sappige brosheid. 'N ander groentesoort wat ons sleg behandel, is rape. Die smaak en die geur word as minder aristokraties beskou, en heel selde kry ons 'n skottelgoed gekookte rape. Toch is daar min wortelgroentes wat lekkerder smaak as jong rape, vinnig gestoom en later gefruit, soos die ou Hollandse kookboeke sê, in botter. Dit moet jong rape wees, want 'n ou raapwortel wat al begin voos word, behoort nooit op 'n beskaafde tafel te verskyn nie. En wat 'n skat van heerlikheid verwaarloos ons deur komkommers net verslaai te gebruik. Hier en daar kom ek hulle tee met 'n vulsel van gemaalde vleis, wat eintlik nie pas nie, nog vir hulle, nog vir die gas, wat iets beter werd is. Jong gestoofde komkommers is 'n fyn gereg, maar dit moet met kuns gaar gemaak word. Anders is dit veels te papperig. Net so versigtig moet ons te werk gaan met die tel van murg van groentesoorte. Die ou Kaapse manier om hulle in dobbelsteentjies te sny en met kaneel en suiker in die oond te stoof, is 'n wysiging wat ons nie behoort te vergeet nie. Maar die beste, afgesien van dit eenvoudig te stoom, met of sonder botter en neutmuskaat, is die Italiaanse manier om dit te berei. Heel jong pompoentjies, wat nog melkerig is, word in dun skyfies gesny en in kokende olie gebak.